Welkom by Kyk Net Verslag se sportbespreking. Ek is seker rugby liefhebbers kan nie meer wag vir die Super Rugby reeks wat eerskomende naweek afskop nie. Jy is daarom sluit die voormalige Springbok en deesdae afrigter van die Lions rugby span Johan Akkerman by my in die ateljee aan. Onder sy leierskap het die Lions die Currie-beker in 2015 gewen en ook verlede jaar as naaswenners in die Super Rugby reeks uit die stryd getree. Johan, baie welkom hier by ons. Ek voel of ek wil sê uiteindelik, want ek het soveel pleidooi aan jou gerig verlede jaar en hier is jy nou. Nee, dankie Hendrien, dis 'n voorreg uiteindelik. Hoe gaan dit met die voorbereiding met die Super Rugby reeks wat nou die naweek afskop? Is jy tevrede? Ja, dankie. Ons is baie tevrede. Dit gaan goed so ver. Jy weet, dit was 'n lekker lank afseisoen en die manne is honger om te speel. Die ouens van oorsee wat in Japan was, het by ons aangesluit so 2 weke terug. So almal is nou terug en behalwe vir 'n paar beserings is ons sien ons uit. Julle die afgelope tydjie het julle nogal baie sukses behaal en mense het vreeslik baie verwys na die feit dat die Lions se span etiek en die span gees baie goed is en dan het hulle gewoonlik in dieselfde asem gesê dat die afrigter wat natuurlik jy is baie daarmee te doen gehad het. Wat presies is jou benadering tot die spel sodat jy hierdie omstandighede vir 'n span kan skep? Ja, kyk, eerstens ons is dankbaar vir die Here se talent wat hy vir ons gegee het en ek dink ons het almal daai gemeenskaplike doel, maar ek dink die belangrikste is ons wil mekaar hanteer soos wat elkeen hanteer wil word, jy weet, daai respek vir mekaar. Ons weet dis 'n harde, kompeterende sport wat ons is, maar ons moet tog daai balans tussen genot kry, omgee vir mekaar en dan natuurlik hard werk. So ek dink dit is maar die omgewing wat ons wil skep, is waar mense vry is om te spreek, maar tog vir mekaar omgee. Toe jy destyds as afrigter die pos aanvaar het, wat was vir jou belangrik en watter strukture wou jy in plek sit? Wel, eerstens weet ons was voor 'n groot uitdaging. Ons moes teruggekom het in Super Rugby en toe ons daar terug is, toe natuurlik het ons as 'n groep besluit as ons by mekaar kan bly, daai kontinuïteit kry wat te danke is weet aan die bestuur, topbestuur wat dit reg gekry het, ons geondersteun het. Maar ek dink die belangrikste is net vir ons is dat ons wel opwindende rugby gespeel het. Dit was een die ouens, ons het nie gesê ek weet ons gaan gemeet word aan bekers wen en goed, maar die spelers het toegesê kom ons speel die opwindendste rugby in Suid-Afrika en dit was maar ons mikpunt van 2014 af en ons wil ons ondersteuners trots maak met die passie waarmee ons speel. Ek dink dit het julle beslis so ver gedoen. As dit kom by besluitneming, dan dink ek altyd dit moet seker nogal moeilik en uitputtend wees soms vir 'n afrigter. As ek nou net dink wat se besprekingspunt dit geword het toe jy verlede jaar moes kies of jy jou oorseese of jou topspelers oorsee gaan speel of nie met daai laaste groep rondte wedstryd. Ja, ek dink spankeuse sal altyd nooit 'n regte en 'n verkeerde ding wees nie. Ek dink elke ondersteuner wat sy reg is, het 'n opinie of jy as hy die 23 so kyk en dieselfde met groot besluite, jy weet ons het daai besluit maande terug gevat toe ons na die bepalinge gekyk het en vir onsself gesê as ons die voorreg het om in so 'n posisie te wees, gaan ons nie voor so groot uitspeelwedstryd 'n spelers beserings risiko's vat en daai vlug ensovoorts nie. En soos wat wou uitwerk met die terugkom van daai vlug was 'n klomp spelers siek insluitend myself en die ander bestuur, so ons glo nog steeds ons het die regte besluit gemaak, maar jy moet maar saamleef met daai besluite, Henry. Daar word in die laaste tyd vreeslik baie bespiegel oor watter individue moontlik by die Springbokspan betrokke kan raak en ek dink party mense wonder hoekom ons nie Johan Akkerman se naam hoor nie. Waar is jy op die oomblik wat ten opsigte van hierdie saak? Is jy beskikbaar? Nee, ou is beskikbaar, maar ek, op die ouen van die dag, jy weet, ek dink dit is nie in ou se hande nie. Eerstens moet 'n ou man net jou werk doen wat jy in jou hande is en dit is nou by die Lions en tweedens glo ek die Here se tyd en wil sal alles in plek val, maar ek dink Alistair moet ook 'n gilde of genoeg tyd gegee word om dat hy's laas jaar kort voor die eerste toetse aangestel en nou moet hy tyd gegee word, jy weet, en daar's definitief genoeg talent in Suid-Afrika om die hele ek wou amper sê gesindheid rondom Suid-Afrikaanse rugby te swaai. Net om daarby aan te sluit, ek dink baie mense in die land is op die oomblik op hol oor die stand van rugby in Suid-Afrika. Is dit nodig om bekommerd te wees? Hoe sien jy dit? Ek dink nie so nie, jy weet, ons het nou een of twee en Dabas gehad, Robert de Pre, Robbie Fleck, Nollis is almal glo dit of nou nie, ek is amper die mees ervare super rugby en ek is maar in my 4de jaar, jy weet, so almal het nou gaan nou in hulle 2de, 3de jaar as oefenvrugters. As ek sê net luister hoe hard almal geoefen het, die opgewondenheid, hulle die styl wat hulle wil speel. So ek dink weer eens, ek dink die talent is daar, ek dink die vaardighede is daar, al hierdie spanne, as jy
kyk in die verlede waar die Suid-Afrikaanse span het die jare wat ons goed doen, het Springbok rugby opgetel. So laas jaar was dalk vir in totaliteit vir Suid-Afrikaanse rugby 'n moeilike jaar, maar ek is baie positief as jy so luister na die afrigters dat die tipe rugby wat hulle gaan speel, gaan hopelik vir Alistair en vir SA rugby ook baat. Net om terug te kom na die Lions, dit voel vir my julle gaan min of meer afskop waar julle dinge laas agtergelaat het verlede jaar. 'n Wedstryd in die Cheetahs, julle het natuurlik in die halfeindstryd van die Karibebeker teen hulle vasgeval. Is nogal 'n groot om die jaar mee te begin. Ja, ek dink dit daar's 'n maklike Suid-Afrikaanse derby soos hulle dit sê nie. Maar krediet aan die Cheetahs laas jaar, jy weet, in die Karibebeker was hulle uitstekend en het hulle ons goed pak slag gegee in daai semifinaal, maar net soos wat ons nie kan terugkyk na die Super Rugby finaal toe waar ons 'n goeie Super Rugby gehad het, glo ek kan niemand van ons terugkyk na laas jaar toe nie. Jy weet, dis 'n nuwe jaar, 'n paar spelers, paar goed wat verander het en ek glo ons elkeen het weer nuwe planne, so maar dit is 'n groot uitdaging, maar ons sien uit. Hopelik sal die reën saam speel en sal dit 'n goeie wedstryd wees. Voorspoed vir die res van die seisoen. Baie dankie dat jy kom inloer het. Dankie, Dri. Dit was aan die Lions se Super Rugby afrigter Johan Akerman.